skakel is en luister na ons geselsprogram. My naam is Koos Koen, ek is van More Worship en saam met my is Konrad. Koos, hoe gaan het? Mense, welkom, ons is so blij dat julle tyd uitkoop om saam met ons te kan kuier vanoggend. Amen, dit is altyd so lekker om tyd in die woord van die Here te spandeer en dit is so lekker om, ja. Om elke week hierdie program te kan doen om te gaan kyk en weer te deel in die boodskapies wat die bedieningspan van die mense gebring het. Ja. En net so bietjie by te sit of bietjie en weer dit te herkou en te gaan dink daaroor en met ander oë daarna te kyk. Ja, dit was regtig 'n besonderse week ook en ja, die boodskap is so uniek en die Here kom so getrou na elkeen van ons bedieningslede en bring 'n regtig opregte boodskap wat mense diep in die hart aanraak. Saterdag se boodskap van Sardien, Psalm 121 vers 1 is seker een van my gunsteling versies. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? En ek besef dat so bitter min mense weet regtig waar jou hulp vandaan kom. En ek dink ons het so 2 weke terug het ons daaroor gepraat. Ek praat hier oor die nood. Ja, die noodwiel. Die noodwiel en die stuurwiel. Die noodwiel en die stuurwiel. Waar ons net die Here gebruik as 'n noodwiel. Die oomblik wat jy in die moeilikheid kom, dan sê jy oop. Maar die geheim in hierdie vers is dat ek en u, ons weet waar ons hulp vandaan kom. Ons oë is gereeld gevestig op die top, op die pieke van die berge. En ons weet waar ons hulp vandaan kom. Ons weet waar ons krag vandaan kom. En ons weet dit nie omdat ons dit in die woord van God gelees het nie. Ons weet dit omdat die Here dit aan ons geopenbaar het. Amen. En ek dink dis waar die verskil aankom. Baie mense gebruik die Here vir 'n spaarwiel in 'n tyd van nood. Maar ons weet ons hulp, ons kan opkyk in die berge en ons weet ons hulp kom van die Here. Ek dink Dawid het daai selfde probleem gehad gedurig deur in sy lewe. So elkeen van ons kom voor daai berg. En jy kyk op en jy dink, waar gaan my hulp vandaan kom? Dis 'n split sekonde gedagte en onmiddellik kom die Heilige Gees en herinner jou dat die Here is met jou en die Here gaan jou hierdeur vat of oor die berg vat of waar kan jy met wees, die Here is daar om jou te help en te lei. Jy weet, Shalina het my so mooi saamgevat toe sy praat van as ek en jou met verloorse vlakte sit, wat gaan ons doen? En toe sy daar verwys na Job het alles verloor, hy het sy vrou verloor, hy het sy kinders verloor, hy het alles wat hy besit het verloor. En die Here het gekom en omdat Job se geloof groot was en hy vir sy vriende begin bid het, het die Here gegaan en hy het vir hom alles teruggegee, dubbels wat hy gehad het. Ja, amen. Partykeer dink ons dis onmoontlik, die dubbel. Ek dink Job self, ja, het nie geweet wat aangaan nie. Ja, ek net besef wat gebeur het. Ek lees nou die dag van Job, die name van die 3 seuns. Die 3 ouens wat so met hom gepraat het. Ekskuus, ja. En een van ons name was dit beteken God van goud. Met ander woorde al 3 van hierdie persone het met spesifieke vriende met 'n spesifieke doel in Job se lewe ingekom en dit is om hom te mislei of om te verlei op die verkeerde pad. En toe kom daar 'n 4de vriend by en sy naam was iets Elio, maar dit het die naam van die Here gehad, gestuur van God. En hy het die Here kom verteenwoordig en ingetree in die saak van Job, om aan Job die waarheid te kom openbaar. En as gevolg daarvan kon Job tot sinne kom en die hele ding weer omgedraai. En daarom het die Here daai 3 vriende van hom wou hy doodmaak. En hy sê, julle moet nou maar 'n offer vat na Job toe, en dat Job maar vir julle intree in gebed, anders dan gaan ek julle nou net hier van kant maak. As gevolg van al die misinformatie wat hulle nou net aan Job oorgedra het. Want wat gebeur met jou die eerste oomblik wat jy in die moeilikheid beland of wat het met jou verkeerd gaan, is jou vraag maar wat het ek gedoen? Ja, hoekom? Wat het ek gedoen om dit te verdien? Dit was my gunsteling versie of my gunsteling frase om te gebruik. Wanneer ek nou in die knyp is of moeilikheid oor my pad kom. Ek verdien dit nie, wat het ek gedoen, hoe gebeur dit? En dit pas eintlik baie nice by die saad. Ons sal later daarby kom. Sondag was Pinkster, jou boodskap oor Pinkster,
die uitstorting van die Heilige Gees. Nou, vir ons as gelowiges is dit 'n baie belangrike dag, want na die Here opgevaar het, het hy die Heilige Gees uitgebid tot die Vader, dat die Heilige Gees gestuur word vir ons as trooster, en al sy disciples was in die bokamer by mekaar, en toe die Heilige Gees uitgestort oor hulle. En dis waar ons ons krag vandaan kry, ons as gelowiges. Ek dink Saterdag vir my, buiten nou die Handelinge 1 vers 8, het sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Vir my was Saterdag nie eers die boodskap nie, vir my was Saterdag die opname, en toe ek het na die tyd speel, ek het dan al gepraat, en hoe hierdie boodskap geonderskep word deur die vijand, waar hy, as jy die boodskap gaan luister, sy sê op spesifieke plekke waar ek iets wil sê, of waar die Heer iets wil sê, kom dit en word dit soos 'n dubbel stem, dit is soos 3-4 stemme wat so ineenkom. Koos, jy is in die IT, ek is in die IT. Ja. Onmoontlik. Vir 'n recording om so op te nek. Dit kan net nie gebeur nie. En ek het altyd gewonder, maar hierdie ouens praat altyd op Facebook van, hulle sukkel nou, hulle is onder 'n aanval, en die internet werk ewe skielik nie, en die computer wil nie aan nie, en dit wil nie aan nie, en dan dink ek, ag nee, Jesus man, ek dink jy sit dit aan. En hier kom ek en ek gaan uit pause daai boodskap. Ja, want ek het net nie genoeg tyd gehad om die boodskap te luister voor die tyd nie. Jy kan aan terugkom en luister na my eie boodskap, want ek doen dit altyd, jy luister maar na jou eie boodskap, want jy leer daai, want jy wil hoor wat die Heilige Gees gesê op daai oomblik. Toe kom ek agter my, Jesus, ek is nie net een keer nie, nie twee keer nie, ek is 'n ton keer geonderskep, waar daai stem net so gewabbel het, dat jy nie kan hoor wat precies wat ek gesê het nie, en dat het jou afsit van die video af, dat jy afsit en sê nee, ek kan nie verder luister nie. Dis die wapen van die vyand. As hy hierdie video kan maak, dat het opbreek, of dat die kwaliteit nie reg is nie, want hy weet die mense is baie vol nikke. Die geringste ding, ek moet ek myself so gewees, dan hierdie oomie so een boodskap gebring, maar die skron kwaliteit was sleg, en dan sit ek af, sê ek, sorry, ek luister nie verder na die oomie. Dieselfde met daai video van Ryan Strange, wat jy vir my gestuur het. Ek meen, die eerste 20 minuut of so, sit hou heeltemal af, want daar is ander mense wat ander goed sê en goed adverteer, en op jou einde mis jy die hele boodskap, want hierdie goed om begin het jou geïrriteer. Dus jy gekwot het, ja, en nie volhard het en aangehou het nie. Ek raai boomse boodskap het ek gelos, en gesê ek luister nie meer aan my vrou is my getuie, en Helikus kom met my en sê vir my, Konrad, luister, maak jy saak hoe dit klink nie. En vandag voel ek eintlik nou skuldig, want ek het regtig gedink hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ek besef vandag dat sy boodskap was onder aanval, want die duivel weet precies waar die Here besig is om te werk, en wie moet ontvang en wie moet nie ontvang nie. En hy gaan jou irriteer, en hy gaan alles probeer dat jy nie moet kyk nie, sodat jy nie kan ontvang nie. Want wie hoor sal ontvang? Waarvoor gebruik jy jou ore? Jy weet, gebruik jy jou ore net om snou na met net te streel word, of is daar om te luister? En die Heer bring boodskappe wat diep op ons hart hee, wat een totale verandering in jou leven gaan bring. Ek teruggegaan na die oomse boodskappe toe, en dit het my leven verander. Beslis. Ek sal nie gesê dit vandag as ek het teruggegaan het nie. Want ek het aangehou leer, en ek het begin aanvaard, eers die klank is nou maar net nie raak, en ek weet nie om te record nie. En ek het aangehou leer, en aangehou leer, en aangehou ontvang. En vandag record ons self programme, en besef ek net, na ander oor, en die Heere leer ons daardoor. Tannie Norma was maandag. Ja, die getuienis wat sy vir ons gebring het, ek het nou ook vir jou gesê, ek wens rarig dat sy een sondag die vrymoedigheid het om op te staan en weer haar getuienis met ons te deel, maar dan die volle getuienis, want sy het self op haar boodskap gesê, sy het nie genoeg tyd om alles wat sy ervaar het met ons te deel nie. Ja, haar volle getuienis. Maar dit wat sy met ons gedeel het al klaar het vir my, dat kyk na haar as persoon, en haar ervaring het vir my baie lesse geleer. En die feit dat sy vertel het dat haar familie twee keer by haar bed gestaan het, en reg was om afskeid te neem, en dat haar klein, eerste kleinkind, sy glimlag, haar deurgetrek het, en haar weer opnuut laat veg het, dit het nogal vir my baie gesê. Ja. En vandag staan die Norma baie sterk, sy is geestelik, en as sy moes tou opgegeet op die stadium, as sy die duivel gewen het, en die Here vat haar op waar op sy op haar laagste is,
En daar's 'n vers in Psalm, Psalm 50 vers 15, wat sê, roep na my in 'n tyd van nood, en dan sal ek jou help, en jy moet my eer. Ja. Dit staan nie, en dan sal jy my eer daar staan, en jy moet my eer. En ek dink aan die normaal het dit rarig baie mooi reg gekry in haar lewe daarna. Eers die Here, sy lewe vir die Here, en selfs in haar getuienis wat sy gee, omdat jy dit deel met ander mense en dit oordra, besef hulle waar jy was en hulle besef wat die Here vir jou gedoen het. Ja. En getuienis dra krag. Getuienis, en dis hoe die Here ook sê dat jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom en my getuienis wees. In Samaria, Judea en tot in die uithoeke van die wêreld. So, 'n getuienis is kragtige boodskap, 'n kragtige manier om die evangelie oor te vertel. Ek gebruik dit baie, want elkeen van ons is uniek en elkeen van ons stap 'n unieke pad en daar's unieke eienskappe in jou en in my en in Tannie Norma en almal in die bedieningsspan en ons moet 'n getuienis wees vir Jesus Christus. Ons lewe moet ook 'n getuienis wees van Jesus Christus en dit uitdra na buite toe. Mense moet na ons kyk en weet dat Jesus kyk haar pad, hy stap 'n pad saam met die Here. As ek na Tannie Norma luister en ek moet weet sy by die dood. Daar's geen, ek en jy weet nie hoe dit voel nie. Nee, ons weet nie. Om voor die drempel van die dood te staan en te weet, luister, is nou my lewe verby. En dan gee jy daai lewe volkome in die hande van die Here. En hy genees jou. En jy kom daar uit. Alle eer aan die Here. Alle eer aan die Here. En dan het ons vir Christel gehad Dinsdag met Galasiërs 6, wat sy gepraat het van wat jy saai sal jy maai. Ja, 6 vers 7. Ja. Ja, saai en maai, en dit kom eintlik baie nice by die boodskap van Woensdag op die teaching van die verklaring. Nou, wanneer ons praat van saai en maai, dan praat ons van vrugte wat gaan opkom, oes wat gaan gelewer word, en die woord van God is vol vrugte, en word die hele tyd die vergelyking getref met vrugte, en dit is nie dat dit ons nou regtig fisiese vrugte word, of 'n peer, of 'n appel, of iets nie, maar daar's 'n proses wanneer dit kom by saad, en vir vrugte om op te kom, daar's 'n hele proses wat plaasvind, en die Here wil dit vir ons op die maklikste moontlike manier vir ons beskryf, die proses wat gebeur, en die oomblik wat jy saad plant, maar hy saad eers doodgaan, voor hy kan lewend word weer. En in daai proses, gaan het oor jou gedagtes. Kom ons gebruik een voorbeeld van wanneer jy geld sal saai, in die koninkryk van Here. Jy sien dat iemand het nou geld nodig, en jy voel half jy moet om financieel help, en jy kom hier en jy geef om 500 rand. Nou, dis saad. Nou, daai eerste 24 uur, of daai eerste week, is jou kritieke tyd, want dit is wanneer jy teruggaan en hy saad weer gaan uitgerou en dan kan dit nie doodgaan nie. En dis wanneer jy die hele tyd aan dink, ek het hom net vir daai persoon 500 gegee. Of Jesus, ek wonder wat gaan nou gebeur. Jou gedagtes en jou fokus is heeltyd op daai saad. En dis soos 'n iemand ook eendag vir my gesê, jy 'n boer kan nie vandag mielies plant en môreoggend kom grawe hy alles oop om te kyk of dit groei nie. Gaan nie werk nie. Sy hele oes gaan vernietig word. Die oomblik wat jy begin teruggaan na dit wat jy gesaai het en begin dink, Jesus, maar ek het gesaai, wonder wat gaan ek kry, dan maak jy oes dood, en dan sy dood, hy kan nie kiem nie, en dis waar die Here kom en sê, jou linkerhand moet ook nie weet wat jou regterhand doen nie, so oomblik wat jy gee, en saai die koninkryk van die Here, dan sny jy af, en een van die tegnieke wat ek gebruik, van ongelukkigheid die bose kom, en hy kom sny daai saad af, daar is die manier waar die Here, dat die duivel wil hê, die Here moet jou seën, so hy kom steel hy saad, so wat hy, en hy steel het dier jou gedagtes, so wat ek doen is, ek saai, en ek saai, en ek saai, en ek saai, ek kan naderhand nie meer onthou waar ek oor ons saai het nie, en jy neem hierdie hele lewensstyl van saai aan, ek saai, en saai, en ek vergeet het, ek snij dit uit, as jy hier na 4 of 5 keer in 'n week gesaai het, dan kan jy nie onthou nie, kan nie jou saad van uitgraan nie, loop altyd met geld in my sak, ek weet nooit wanneer iemand geld nodig het nie, ons het altyd iets in die huis wat ons kan weggee, as ek sien ek het extra, of ek gebruik nie iets nie, dan gaan saai ek dit,
en saai, liefde. Liefde is baie keer vir ons die moeilikste om te saai. En wat gebeur dan met daai saad? Dit word geplant, dit gaan dood en dan bring dit 'n oes, maar in daai tyd moet dit nat gelei word. Met voeding kry. En daai natte leiding is baie op die volharding en die wagtydperk. Want ons moet geduldig wag en ons moet volhard daaraan. En jy moet ander daaroor spreek. As ek byvoorbeeld 'n verwagting het dat die Here iets vir my gaan doen en deur vir my gaan oopmaak. Ek het al baie gesien wanneer iemand dat deur 'n tiende sit en offergawe van 'n tiende. En of dit jou tiende gee, maak die Here vir jou deur oop. Maar jy moet wag vir daai deur om oop te gaan. As jy 'n proses wat plaasvind, dis 'n hele natmaak proses. Jy moet in geloof die hele tyd hierdie hele ding doen. Sonder geloof is dit ook baie moeilik, want ons weet om die Here te behaag, maar baie moeilik om regtig te glo dat die Here regtig jou wil beloof en dat daar regtig 'n oes gaan opkom. En dis 'n hele proses wat ons deurkom. En dan sluit dit aan by die verklaringe van Woensdag, want verklaringe is saad en dit kom als terug by geloof. En ek wil eintlik 'n tydjie vat om met mense te praat wat in die bediening staan of wat daaraan dink om in die bediening in te tree of wat dalk net ergens besig is om, jy weet, 'n bediening kan nie sluit soos jy kan die woord aan die mense by jou werk deur. Jy sal nie glo die mense eintlik in die bediening. Jy's nou net nie 'n pastoor dalk nie of jy's nou nie 'n evangelis nie, maar jy verkondig God se woord, jy's eintlik in God se bediening en jy maak deel uit van die disipel liggaam. Jy's 'n disipel. Daar's die regte woord. Jy's 'n disipel. En die verklaringe sluit aan my geloof. Ek sê vir Koos, maak nie saak hoe ons daarna kyk nie, dit kom die hele tyd terug by geloof. Geloof. En toe ek daai tweede deel van Ryan Strauss gaan luister waar hy oor die geloof praat, toe sluit hy die volgende deel op. As jy wil hê dat die Here jou moet gebruik in wonderwerke en tekens en gevoel en die gawes van die Gees, dan gaan jy geloof nodig hê. En om geloof te kry, moet jy verklaar. En jy saai die hele tyd daarin sodat jy dit kan terugkry, sodat jy kan sterker en sterker word in God se bediening as 'n disipel van die Here. En deur daai hele proses van verklaar, recycle jy die hele tyd dieselfde vers, dieselfde gebed oor en oor en oor en skep meer en meer geloof deur. Ek het Koos praat so en hy sê vir my hy haal nogal sy oorstukkie uit. Hy het hom hysel. Waar hy nou loop, hoor uit die woord van God. Ja, ek meen dit kom sluit aan by Spreuke 18:21 wat jy gebruik het as teksverwysing in jou boodskap. Ja. Ek ken die mag van die tong. En wat mense ook moet besef, alles wat jy doen het gevolge. Absoluut. So as jy saai en jy doen dit nie reg nie of jy gaan agterna terug en jy gaan kyk of groei daai saad, dan gaan jy daai oes verloor. En die woord leer ons ook, jy kan nie vandag saai en môre daarvan eet nie. Nee. Ons moet besef daar's 'n wagtydperk, ja, daar's 'n proses. Dis vat tyd. Dis hoe ons saad ook is, nê? Nee. Om vir ons te wys die boom groei nie môre nie. Vat tyd. Tyd jy langer as ander. Ek het voor ons oorgaan na jou boodskap toe. Ek het al wys die Here vir my 'n droom om steel om my oes. Ja, dis baie ongelukkig. Maar dieselfde droom wys hier, maar goed, maar gaan vir jou nog langer bygee. Dan die Gees van hom, hoekom steel hulle nou my oeste so? En wat se oes het hulle nou gesteel? En dan se kere nee, jy moet nou vir my wys, wat gaan aan? En op die ander vandag te besef ek dis ek steel my eie oes. Ja, ek dink die hele tyd daaraan en ek wonder die hele tyd daaroor en ek kan dit net nie los nie. En dis die ding wat ons doen, as ons siek is, kom ons voor die Here, ons los daai siekte voor die voete van Jesus. As ek sonde het, dan bely ek dit en ek los daai sonde voor die voete van Jesus. En as ek saad het, dan saai ek en ek los dit voor die voete van Jesus Christus. Maar saad kan ons nie los nie. Want jy sien die duiwel kom ons eers, maar jy het nou baie mooi gedoen. Kyk al. Of ek dink die classical is, die ironie is, die saai iemand se lewe in. En direk dan al breek alles in jou huis. Motor breek, yskas, maar jy het duisende rande nodig. En jy is eweskielik is jy in 'n nood. En nou jy nie meer genoeg geld om uit te kom en dink myself, ek het nou net gesaai. As ek nou maar net nie gesaai het, het ek nou nog geld op my rekening gehad en dan jy maak jou eie saad ook nog dood dat jy nie eens daarop oes kry nie. En dit gebeur tog so baie. Want is om ons af te skrik dat ons nie moet saai nie. Ek het nou eers keer toe gesaai dat aan die einde van die maand ek was bankrot. Ons moet amper vir geld leen en dit om uit te kom. Want
alles gaan verkeerd, alles breek. Dit is so ironies eintlik, as jy daaraan dink. Hy wil nie hê jy moet weer saai nie. Hy wil nie met afkom en in lockdown raak dit moeilik want ons is nie by die kerk nie. Ons bring nie ons offergawes nie. Bring partykeer ons by. Weet, dis moeilik en jy het nie daai plekke waar jy kan gaan saai nie want ons beweeg nie so rond nie. En dan lewe ons lekker. Dan saai ons weer ons magies in. En dit daar bring ek 'n oes en die oes is groot, jy weet. En hom kan jy nie stop nie. So ja, saad. Dit is 'n belangrike deel van 'n Christen se lewe. En watter tipe saad? Ons sal eendag sal ek 'n lesse teaching hê oor saad en dan sal ons bietjie meer in diepte op. Ek dink so ja, want jy het net vir my gesê daar is soveel verskillende tipe saad wat jy kan saai. Ek dink nie almal is bewus van dit nie. So dit sal 'n baie goeie teaching wees wat gaan uitkom daaroor. Ons sal definitief skille leer. Die hele Woensdag teaching ding het ek op so 'n manier gebou dat dit moet die starter pakket wees vir enige Christen. Kry die Heilige Gees, vind uit wat geloof is, begin te verklaar. As jy daai dinge kan doen, dan alreeds is jy besig om in die regte rigting te beweeg. En beweeg jy nie net soos iemand wat dood is, op pad na die dooie, ewige dood toe nie. Donderdag kom jy en jy bring vir ons 'n baie unieke boodskap en ek het dit vinnig opgesom en ken jy regtig die Here? En ek weet vir 'n feit nee, ons ken nie die Here nie. Ek dink vir my die hartseerste is ek sit en praat met mense in die kerk wat sê nee, maar ken, ek weet wie die Here is. Ek weet wie Jesus is en dan weet ek voor my niks wil weet nie. En ek dink dis hoekom die Heilige Gees my geïnspireer het om hierdie boodskap te bring, want soos ek in my boodskap gesê het, Woensdagoggend toe ek opstaan, het ek nog nie hierdie openbaring gekry van waaroor moet my boodskap gaan donderdag nie. Gewoonlik het ek al hier by Maandag, Dinsdag al klaar my tema en in my kop en ek begin al klaar mediteer en dink daaroor en ek begin myself al klaar voorberei daarvoor en teen Woensdagoggend het ek nog niks gehad nie en toe gaan ek so deur almal se boodskapies in die Heilige Gees openbaar dit vir my. Hy sê vir my nee, Koos, die mense, die ding is ons weet almal van die Here. Ons weet wie is God. Ons weet God is daar. Ons weet daar is 'n drie-enige God. En ons weet ons moet hom dien en ons weet wie waar hy is. En ons gaan soek hom. En ons gaan soek hom, maar ken jy hom regtig? En ek dink dis nou al 'n baie ou storie. Hierdie gaan terug na verhouding toe. Verhouding toe. As jy by 'n meisie begin kuier, eerste ding wat jy leer ken is haar naam. Jy begin leer ken wat sy karaktereienskappe het sy. Jy begin optel waarvan hou sy en waarvan hou sy nie. En dan vermy jy daai goed waarvan sy nie hou nie. En ons almal weet God hou nie van sonde nie. Ja. Ek het nou die vriend gedeelte gehad. As jy kan terugdink op skool, het jy sê maar 30 of 40 vriende in 'n klas gehad. Seuns en of meisies in een klas in jou graad. En dan het jy almal se naam op 'n of ander dag geken. So ons almal weet Jesus, ons almal weet God, ons almal weet die Heilige Gees, maar jy het letterlik net 2 of 3% van daai mense werklik waar ken. En die wat jy werklik waar geken het, is die mense saam met wie jy tyd spandeer het. En vir my en vir jou om werklik waar vir God te leer ken, moet ons tyd saam met hom spandeer. En hoe spandeer ons tyd saam met die Here? In sy woord, in sy woord. En eintlik alles in die koninkryk van die Here, dis so speeltjies wat die hele tyd na dieselfde toe gaan, die woord van God. Die woord van God. En dis heeltyd 'n flikker, die woord van God, die woord van God. Jy weet, toe ek in die bediening ingekom het, het ek gedink, "Jesus, ek wil nie een van daai ouens wees wat die heeltyd gaan hamer op die woord van God nie." Het nie besef wat is die. Ek het al meer as 1000 kere oor en oor vir mense gesê, want dit is die belangrikheid. Jesus Christus het ons gered. Die wat aan hom glo, sal nie verlore gaan nie. Ons moet 'n verhouding met hom hê sodat jou lewe hier op die aarde 'n lewe van oorvloed kan wees. En nie 'n lewe van sukkel en weet jy nog aan die hemel kom van die Here vir jou vra broer, suster, wat het met jou gebeur? Wat gaan aan? Ek het dan vir jou my woord gegee. Daarin was alles opgesluit, jou erfenis. Jy het nooit ontvang nie. Wat gaan aan? Nou dit lê nog daar. Ek het storie gehoor eendag van engele op, jy weet. Psalm 120 vers 3 sê vir ons dan engele staan gereed om te wag om op God se woord te reageer, want ons God se woord uitspreek.
reageer engele daarop en hulle kom volbring dit. Beskerming. Engele staan gereed. Dis vir ons altyd so, ons het engele beskerming. Ja. God se engele. En die ou vertel, hy was ook vir een opgeneem na in die hemel vir so een vinnige besoekie. En hy kom op een plek daar, hy sien jy maar hier oral lê die engele. Hulle lê, hulle lekker lei eintlik. Hulle doen absoluut niks, man. Hulle lê onder die bome en slaap en hy vra vir die Here, "Jesus, maar wat gaan hier aan?" En die Here sê, "Nee, maar dis die engele wat aan mense toegeëien is, maar wat nie gebruik word nie. Hulle word nie geroep nie, dan word nie vir hulle werk gegee nie. Hulle lê, hulle is op holiday." En dis wat inkom by verklarings. Ons moet die woord van God begin activeer in ons lewe. Deur verklarings, deur lewenstylveranderings. Daar is so baie wat jy moet doen. En dan die pijltjie gaan na die woord van God toe, en dan gaan het na Jesus toe. Die boek gaan oop, en Heilige Gees en God kom by, en dis die hele drie eenheid God wat binnen jou kom woon op die einde van die dag. En dit maak die saak waar ons praat of hoe ons praat nie. Ons kan nie sonder die woord van God. Ons kan net ons eie uit praat nie, ons kan net ons eie uit teach nie, ons het die Here nodig, ons het sy woord nodig, en eindelijk is ons so dankbaar vir wat Jesus op die kruis gedoen het, want ons sou nie in die Nuwe Testament gekry het. Of die trooster. Of die trooster nie. Ek dink, ek wil nie eens weet wat sou gebeur het van ons, as ons nie die Heilige Gees gehad het nie, om ons te lei nie, want jy maak dan op jou menslike kennis, ja. Ons sal allemaal laat fariseers gewees, en skrifgeleerders. Ons ken die Bijbel, maar ons het geen verhouding nie. En ek wil dit bysê, nee, ken die Here, en wat maak het vir ons moontlik dat ons God kan ken? Die Heilige Gees, ja. Maak dit vir ons moontlik dat ons vandag een baie besonderse lewe met Jesus Christus kan hê, en met God Abba Vader. Hy geef ons kracht, hy geef ons leiding. Hy wees vir ons goed, en dis die stemmekie binnen jou, wat as jy aanjaag, wat vir jou kom sê, nee, betaal, of nee, sissa, jy is nou met die verkeerde dinge bezig. Ja, amen. En so word ons krachtig gebruik in die Koninkryk van die Here, in Christus Jesus. Amen. En ons kan sien die groei in ons bedieningsspan, omdat hulle tyd aan die woord van God spandeer. Ja. En iemand het gisteraand vir my gesê, een van die boodskap is dat aan die einde van hierdie COVID-19 story kom daar groot in die waarheid. Want daar is baie mense wat baie tyd nou in die woord van God spandeer, dat hulle nog nooit gedoen het nie. Daar is baie mense wat nou so laag in een laagtepunt in hulle lewe bereik het, dat hulle roep nou om hulp. En hulle gaan gewoon natuurlijk die Here help. Die Here is nou besig om harder te werk as nog ooit tevore. Want dis die perfekte plek nou, allemaal is swak. Wat sê die Here? Wanneer ons swak is, dan is hy sterk. Dan is hy sterk. En dit is, ons gaan iets beleef, wat nog nooit voorheen beleef is. En ons kan maar net dankens deel af van gewees. Beslis, amen. Amen. Ons sluit met dit af. Dit was my lekker weer om saam met die kerk te kyk, Koos. Baie lekker gewees, hierdie kant van my af ook. Is altyd so lekker om tyd te spandeer in die woord van die Here en om te deel. En soos wat ek nou ook vir jou gesê, elke keer wat ons hierdie geselsprogram het, soos wat jy praat, dan activeer dit goed in my, en soos wat ek praat, activeer dit goed in jou. So dis maar net die werking van die Heilige Gees. Absoluut, en dis wat ons en al die lof en die eer. Al die eer en die Here. Dankie vir julle wat saam met ons so getrou luister ook, en dat julle die tyd uitkoop om te luister. Amen. Stop het geraan, nou, ek dink... Ok, baie dankie julle, Konrad, gaan jy vir ons afsluit met gebed vandag? Kom ons buig die hoofde, Vader, ons kom voor die vanoggend met een nieuwe verwachting, Here. Ons is in een nieuwe tyd in ons leven, Here, een nieuwe seisoen wat aanbreek in baie van ons leven, Here, en ons sal net vanoggend vra, Here, dat jy ons in geloof sal voorin te dra, Here, dat ons elkeen getuienisse kan word van die Koninkryk van God, en dat ons getuienisse gaan oordra aan ander, Here, dat ons bruikbaar sal wees, Here, soos dat die woord sê, daar is een groot oes, Vader, en die kort arbeiders, Here, dat allemaal wat luister, dat hulle deel word van die bediening, Here, dat hulle deel word van die liggaam van Christus Jesus, disciples word vir die Here, en dat daar arbeiders bygevoeg word
om hierdie oes in te bring, Here. Mag elkeen van julle ryklik ontvang, Vader, mag die beskermingshand oor ons allemaal wees, Here. Die bloed van Jesus pleit ek oor elkeen wat luister, elkeen wat ontvang, Here. En ek dank en prijs die Heilige Gees wat nou bezig is om by mense te werk, om hulle te help, om sterker te word in Christus Jesus, dat hy beproevings wat oor jou kom, dat jy sal sterk staan, en dat jy daardeur sal kom, nie uit jou krag uit nie, maar uit die krag van onze Heer Jesus Christus. Ons is tot alles in staat, deur hom wat ons die krag gee. En daarvoor, Here, dank ek en prijs ek jy, dank jy vir die Heilige Gees, dank jy vir Jesus op die kruis, dank jy, Here, dat wanneer ons swak is, is jy sterk, Here, wanneer het in ons omstandighede so gaan, dat ons jy weet dat aangaan het, die onmoontlike vind dan plaas, die wonderwerke breek uit, revival breek uit, Here, en ek wil ook net profeteer hierse vanoggend en sê, Here, dat revival gaan uitbreek in Pretoria, revival gaan uitbreek in die Moot, Vader, die vuur van God steek ons aan die brand, in die naam van Jesus Christus, en ons dank en prijs jy daarvoor, Here, en dit is my gebed vir ons vanoggend, Here, in Jesus naam, Amen en Amen. Amen.